Here sal wees. Ek bid, Here, dat ons U sal vrees in alles wat ons doen. Ek bid die grootste vrees van U, Here, die vrees van die Here, die vrees van die Here in Suid-Afrika. Ek bid, Abba Vader, dat die vrees sigbaar sal word. Die vrees van U. Laat die kinders weer U vrees. Laat Suid-Afrika U vrees. Ek bid dit in Jesus naam. Ek bid dit in die naam van die Vader, die Seun en die Heilige Gees. Laat die vrees sigbaar word. Laat die volk U vrees, Here. Laat ons U vrees in die heiligheid, Here. In die hoeke van die wêreld, laat ons U vrees. Partye waar opstaan, laat ons U vrees, Here. Laat ons bang is, Here, om te sondig voor U. Laat ons bang is, Here, om teen U wil te staan. Ek roep die vrees terug in ons land Suid-Afrika. Ek roep die vrees terug in die kerke. Ek roep die vrees in die parlement. Ek roep die vrees in die tronke. Ek roep die vrees van die Here in die hospitale. Ek roep die vrees van die Here in die strate. Ek roep die vrees van die Here terug in ons land Suid-Afrika. In die naam van Jesus. In die naam van Jesus. Dat ons U sal vrees en al U se gebooie onderhou. Ons roep U. Ons roep U. Ons roep U. Ons roep U. Ons roep die Heilige Gees. Ons roep die Heilige Gees om hierdie geldgierige duiwels uit ons land te kry. Hulle wat die land bestuur met tegnologie. Ek roep die Heilige Gees om saam met ons te wees. Ek roep die Heilige Gees om ons nie alleen te laat. Ek roep die Heilige Gees om Suid-Afrika te skud. To bring peace in our land. Waar leiers sal opstaan met die wysheid van U. Nie wysheid, o liewe Here, wat hy gestudeer het nie, maar die wysheid van die Here. Dat die wysheid van God ons land bestuur. Ek vra in Jesus naam dat ons U sal vrees.